Het jy al ooit gewonder oor watse wyn Jesus gemaak het en hoekom hy dit gedoen het? Ek is Ignatius Leroux van Kerygma Produksies en ek het hierdie boek geskryf om vir jou te toon dat ons vandag weet presies watse wyn Jesus daardie dag gemaak het. In hierdie boek, Watse wyn het Jesus gemaak en hoekom, neem ek jou op 'n reis na die Israel van die Here Jesus se tyd. En daar gekom nooi ek jou saam na 'n bruilofsfees soos die een waarop Jesus die water in wyn verander het, sodat jy kan sien wat die gebruike en gewoontes daardie tyd was, maar ook sodat jy kan agterkom wat die goeie wyn was waarvan die Bybel praat, asook die van swakker gehalte. In hierdie video illustreer ek vir jou sekere van die dinge wat in hierdie boek genoem word. Dinge waarvan sommige nog nooit in ons moderne tyd gesien is nie. Hierdie boek, Watse wyn het Jesus gemaak en hoekom, is bestelbaar op die Kerygma Produksies webtuiste as 'n gedrukte boek sowel as 'n e-boek. Dit kan gekry word by kerygma.org. Dit is ook in Engels beskikbaar as What Wine Did Jesus Make and Why? Sorg dat jy jou kopie vandag nog bestel. Die lees van hierdie boek is 'n opwindende ontdekkingsreis. Geniet die avontuur.